lekker in ouwe boom gespeel. Bas-Jan, vir wat wil jy die ouwe huis kom groet? Is daar niemand wat kan teruggroet nie? Ek is in hierdie huis gebore, Marie. Is nie so makkelijk om die plek uit af te gee nie. Ach hemel toch, jy gee nie die plek af nie, dis aardse goed. Jy het 'n bloody goeie prijs gekry vir die akelige ou plek. Ons, my pa, was so gelukkig hier. Jy weet, ek kan nog steeds nie geloof dat hy hulle altyd sommer net so sonder rede doodgeskiet het. Ai, Kabassie, het is al amper een jaar. Een of ander tyd moet jy vrede maak daarmee. Die drie speerders wat jy aangestel het, kon ook nie iets wyser word. Ja. En het het net 'n klomp geld gekos. Ek weet. Hulle sê hulle vermoed het was 'n gesinsmoord wat ek wagtig nie kan geloof nie. Ek gaan 'n bietjie rondkyk. Jy kan nie bly as jy wil. Asof my paal nog steeds hier is. Asof ek as ek net my arms uitsteek nog steeds aan hulle kan raak. Raak jy er aan my? Ek weet hoe om die ou spooke te verjaag. Ag, toe nou Bas-Jan. Hoe langer jy in hierdie ou spookhuis van 'n plek bly, hoe moeiliker maak jy dit vir jouself. Dat Bas-Jan die huis en al die meubels verkoop het nie. My oorle ma se gele tafel, daai bank en stoele wat jy nog voor ons troue gemaak het. Alles. Voel of 'n mens in jou graf kan omdraai. Ag, toch vrou, jy weet ons nou van beter, 'n mens draai nie in jou graf om nie. En hier sit ek en jy nou nog steeds onomgedraai. Wanneer het daai agent gesê kom die mense van die Kaap. Praat jy nou van die nuwe intrekkers? Ja. Sou nie kan sê nie. Oh, en my geborduurde kantgordyne, waarvoor ek nog self moes betaal het. Ah, begin jy nou alweer met daai ding. Ja, maar jy wou gehad en ek moet tevrede wees met jou oorle ma se optoyings. Ah, hou toch op toren, vrou. Toe die dood hulle skei. Dit moet julle nie glo nie. Wanneer gaan jy eendag ophou om hierdie gordynstorie voor my kop te gooi? Vandag nog. So waar. Dan is vandag die dag wat die perde gaan horings kry. Moenie vir jou simpel hou nie, Basie. Die nuwe intrekkers is hier. Da-ra-da-ra-da-ra, en wat denk jy, skattebol? Toe jy gesê het en volg my beleerd, het ek nou nie juist museumstukke verwag nie. Maar ek sal 'n plan maak, net 'n paar throws en
Bob is jou aan. Dankie, schat. Sjo, nou is ek gedaan. Krijg my 'n bier. Ek slaap sommer net hier. Moet jou nie oorig hou nie, Martiens. Wat staan fout met jou? Ek is moe van jou geplak. Jy is nie met vakantie hierso nie. Jy is om hier na die tuin om te sien. En jy slaap in die buitenkamer. Of jy kry jou rein. Okay, moet jy net nie jou panty piepie nie. Dat is een geister. Mijn sister het gewaarskie, sy kry sulke aanvalle. Sien gloe gezichte. Oh, sy is nou langer as 2 weke hier. Hoe lang nog? Dat ek my sis met die maan geplan. Sê jy my? Sonja kon nie meer koop met die kindse dinge daar in Duitsland nie. Hoop seker die Afrika son sal haar kop skoon brand. Maar wat maak mense toch, maas? Jy kan toch nie die arme kind op straat uitgooi nie? Ach man, dis nie wat ek vir jou gevra het nie. Maar los dit toch. Kom eens gaan kyk na die rest van die huis. Sodom en Gomorra en Bacchus en die heks van Endor, hulle het allemaal tegelijk op ons neergesak. Wat gaan ons maak, Basie? Ek sal die blonde jennekie nou nogal nie heks noem nie. Ek vind haar nogal heel aanvallig. Basie de Wit, maar nie vir jou staan ek het toel sou nie, terwyl die einde van daar aangebreek het nie. Ek vraag, wat gaan ons maak? Ek dink sy het my nogal raak gesien. Niemand kan jou sien nie. Dit is in elk geval nie iets vir die oog nie. Ek kan dit nie doen nie. Dis immoreel. Wat? Wat is immoreel? Saam met 2 mans en nog jy ook in ons katel, nie, oor my dooie liggaam. Jees, my vrou, jees. Vat jy hierdie kant, dan vat ek daai kant. Kant. Ek kan nie oog toe maak nie. Dit verskriklike snaak. Sê jy, en wat van jou? Wie ek? Ja, jy. Daai simpel ou ledekant. Dis 'n erfste daai. Basie, hoe kan jy toelaat dat hulle so oor hulle ma se kooi praat? Jammer, vrou, dit werk nie. Ongeskikte klein barbaar! Bas! Iets hier uit na front, vis. Seker die tyd vir my bar. Goed, hy sê nie. Dit lyk of jy alweer spooke gesien het, ek wil ek aan haar van jou. Stop het, Martiens. Bianca, kom sit hier. Hoe sê my sit in Duits? Bianca, kom sitten hier. Drink deine melk en eet deine pap. Sy kan ons vragtig sien, Basie. Jy ken ons Duits. Praat met haar. Het standaard 6 Duits. En nog 'n dop ook.
van mij. Wat wilst du van mij? Ik heb angst. Zij kan ons prachtig zien en hoor. Maar sê, jy moet met haar praat. Zij kan ons dalk help. Maar ons laar eerst moet leer Afrikaans praat. Hoor bij haar. Siehst du mich? Ja. Wir sind freundlich, harmlos. Wir brauchen deine Hilfe. Oh, bitte, bitte, bitte. Ons is skadeloos. En ons het jou hulp dringend nodig, asseblief. Okay. Mein Zimmer? Heute Abend, ja? Danke. Jij zal niet spijt wees, nee. Okay, also, Sohn ist Sön. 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 Okay. Ehefrau ist Frau. Frau. Uns ist uns. Ist gleich. Und Mord ist Murt. Bianca! Hou toch op met aan elkaar gebrabbel van jou. Dit is al 2 uur in de nacht. Je zal iets moeten doen om die kamer klank dicht te krijgen. Verzeker. Julle seun. Vrou moet dood maak. Nee, andersom. Ja, want sy gaan wegkom met moord. En dalk nog ons seun ook. Also. Dankie dat jy ons help om 'n nuwe testament te skryf. Kan probeer. En Jone? So, jy is amper daar. Also? Dit lyk goed. Ja, nou kan jy net die oorspronklike getuies handtekeninge namaak. Kein Problem. Ich habe immer meine ursprünglichen Unterschriften getan. Wat sie? Ich sehe, ich hätte altijd mein Ehe ohne Schreifens gedoen für die Rapport? Rapport gehad unterschrijven. Zie jij? Klagen doen. Ah, daar is ons nou klaar. Nou kunnen ze het net boven die zolder gaan bij. Wasmoord. Bianca die brief in die testament op die zolder in die lesenaarslaai gekry. Heiland. Naas is procureur. Hy het laat nagaan. Het is legit en beslis afdwangbaar. Prachtig. Naas, ek bly nie langer in huis waar een moord gepleeg is nie. Jy is altijd reg. Misschien is het beter dat jy die huis terugkoop. Het is geld voor ons terug, ja. Het is op diezelfde dag opgesteld als wat mijn pa vermoord is. Ik het geweet iets is niet pleis nie. Mijn ouders het natuurlijk vermoed dat iemand hulle wil leed aan doen en toe hulle hierdie brief opgesteld. Kijk, hier staan het duidelijk. Die skuldige se vingerafdruk is al op die kloreformbord in die badkamer. Dis totale snert. Dat was nie ander testament nie en ek het self die bottel. Ik heb nou die deur toegeklap. Laat je Frans wind. Of dat was het jou ouwe self? Yeah.
gaan nou uit. Sy moet slaap. Julle maak haar wakker. Nee, my skat. Ek wens ek het geweet met wie jy altijd so lekker gesels, hè? Nee, met jou ouders natuurlijk. Wie jy, ek dink hulle is nog steeds hier so, net om seker te maak dat jy hierdie huis nie weer verkoop nie. Wel, as jy nie weer terug gaan Duitsland toe nie, beloof ek jou, bly hierdie huis myne. Wel, ons. Ai, Bas. Ek is so gelukkig hier so. Baie, baie gelukkig. Ja, nou het ons seker maar voort paradijs toe. Nou dat ons werk hier op aarde klaar is. Paradijs moet my eers een bykie wacht. Ek wil eers die oog jou oor hierdie eenetje. Ah, nes jy sê my een man so, nes jy sê. Ma Betty word wakker. Sy engel, sy terug in die paradijs. Nee, Ma Betty, jy is nog steeds hier so. Snork verskrikkelijk. Ek kan nie slaapie. Ah, excuse my, kind. Ja, so Betty is ons nou in die spaarkamer. Ja, ek het net vergeet. Nou, want, hè. Slag. Jankie. Ja, ma. Ek wil net sê, baie dankie dat jylle die huis teruggekoop het. En so maar vir al die ander dinge ook. Ach, nie vraag, ma. Jankie, my skat. Sê nou nacht vir die spoorke. En kom tot ruste, asseblief. Nacht, ma. Nacht, ons bejaakie. En Basjan, jy beter mooi kyk na hierdie enekie of ek trek jou vel af. Hoor jy my? Ja, pa. Shit. Dit was my pa se stem. Nee, Toma. Toma, lief, jy het net gedroom. Huh? Jy het net gedroom. Kom. Ik zal die geesten van jou verjagen. Nee. Die los hulle net hier. Ek kan wel die volgende keer verjagen.